sê ek, die Here die Almagtige, die God van Israel, vir al die ballinge wat ek uit Jerusalem in ballingskap na Babel toe weggevoer het, bou vir julle huise en bewoon dit, lê tuine aan en eet die opbrengs daarvan, trou en bring kinders in die wêreld, en laat hulle trou en kinders in die wêreld bring. Julle moet daar in Babel baie hoor, nie min nie, bevorder die belange van die stad, waarin ek julle in ballingskap weggevoer het. Bid tot my vir daardie stad, want sy belange is ook julle belange. So sê die Here die Almagtige, die God van Israel, moenie dat die profete en waarsêers daar by julle julle mislei nie. Moenie afslaan op daardie drome wat julle so graag droom nie. Daardie mense tree sonder opdrag as profete in my naam, en ek het hulle nie gestuur nie, sê die Here. So sê die Here, oor presies 70 jaar sal ek Babel straf en julle onder my sorg neem, en dan sal ek my belofte nakom om julle hier na Jerusalem toe terug te bring. Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, voorspoed en nie teespoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Hemelse Vader, ons kom vandag as U nederige dienaars om U naam te prys. Here, ons kom vanoggend om ons afhanklikheid voor U te kom bely. Here, sonder U is ons niks en het ons niks. En so weet ons ook, Here, die land waar ons woon, die stad waar ons woon, en ook hier ons woon hier, Meyerspark waar ons kan woon, en ons kerk waar ons geloofsfamilie is, is alles net genade van U. Daarom vra ons, Here, dat U ons sal lei om die koninkryk hier sigbaar te maak. Here, ons wil bid vir ons regering waarvoor ons so dikwels ongelukkigheid het. Maar Here, so wil ons bid dat ook hulle in U hande is. En ons wil vra, Here, dat U hulle sal inskerp om na U wil te luister. Here, dat alle menslike selfsug en korrupsie afgebreek sal word en dat dit vervang sal word met U groot genade en liefde, Here, met U geregtigheid en U waarheid. Ons bid dit in U groot en heilige naam. Amen. Soos die brood wat Christus gebreek het, is ons ook gebroke. Dit het ek deur beeldspraak vir julle gesê. Daar kom 'n tyd wanneer ek nie meer deur beeldspraak met julle sal praat nie,
maar regheid van die vir julle van die Vader sal vertel. Van daardie dag af sal julle in my naam bid en hoef ek nie julle voorspraak by die Vader te wees nie. Want die Vader self het julle lief, omdat julle my lief het en glo dat ek van God gekom het. Ek het van die Vader gekom en ek is hier in die wêreld. Nou verlaat ek weer die wêreld en ek gaan na die Vader toe. Sy disipels sê toe, kyk, nou praat u reguit en gebruik nie beeldspraak nie. Nou weet ons dat u alles weet en niemand hoef u verder uit te vra nie. Ons glo nou dat u van God gekom het. Daarop sê Jesus vir julle, vir hulle, glo julle nou. Kyk, daar kom 'n tyd en dit is nou al hier, dat julle uit mekaar gejaag sal word, elkeen sy eie koers in, en dat julle my alleen sal laat. En tog is ek nie alleen nie, omdat die Vader by my is. Dit sê ek vir julle, sodat julle vrede kan vind in my. In hierdie wêreld sal julle dit moeilik hê, maar hou moed, ek hierdie wêreld klaar oorwin. Gemeente, ek groet julle vanoggend in die naam van die Almagtige Vader, hy wat die dood en die skaamte oorwin het, hy wat ook die hele wêreld vir ons oorwin het en vir ons vryheid bring. Amen. Verder met iemand te gesels na kerk, nie kry jy 'n boek, dan kan jy van wegkruip in 'n kamer en 'n bietjie lees.
So ons nooi julle uit om bietjie daaroor na dit te kyk. Deelvraag vanoggend vir julle ook weer ons familienuus. Die eerste ding wat ek graag sal wil noem is daarvan die 28ste April 4:00 by Skuilkrans gaan hulle koor optree. Julle kan as julle daarin sou belangstel gerus hulle kerkkantoor bel en dan kan julle lekker koormusiek gaan luister. Dit is R80 vir volwassenes en R50 vir kinders. So as julle bietjie koormusiek graag sal wil gaan luister, julle is welkom om dit ook te gaan ondersteun. By Skuilkrans. Goed, ons het hierdie week weer vergaderings wat voortgaan. Maandag het ons finansiële bedieningsvergadering en dit is ook die enigste vergadering wat ons gaan hê. Ons diensverhoudinge is afgestel en dit is maar net omdat ons dinsdagoggend al reeds by mekaar kom en alles bespreek wat bespreek behoort te word. So gaan ons evangelisasie kursus ook verder aan. So as iemand graag daarop wil aansluit, julle is meer as welkom om dit te doen. Ons is nou so 'n lekker groepie van 9 en ek het so 'n idee as ons by 12 kan kom, kan dit goed wees, dan voel ons amper net soos die disippels. So as al 3 mense is wat wil kom, julle is meer as welkom om dit te kom doen. Aksie omgee se Bybelstudie gaan soos normaal voort en so Willow Estate en ook die erediens by Wilgers afdeling. Dominee Derek is nog met verlof, so as jy enige iemand wil kontak of enige krisis ervaar of net wil gesels, kan jy my baie gerus kontak. En so wil ek ook enige iemand wat op nie hier is, van op het nooi, jy kan gerus hier na vore toe kom na die erediens en net bietjie gesels. Daar sy. Ons gaan dan ook na ons voorbiddingslys toe. Jy sal sien daar's dieselfde name wat nou al 'n ruk daarop is. Ons het ook tannie Monica Anderson, sy prente maand terug hier verjaar en toe Derek nog gesê dis al 29ste verjaarsdag. Toe sy 92 geword het. Sy het 'n beroerte gehad en sy is in Wilgers hospitaal, maar dit gaan eintlik baie goed onder die omstandighede. Sy kan weer redelik praat, geselskap hou en die heel eerste ding wat sy gesê het toe ek daar aangekom het is: "Ja, Derek het nou dat gesê ek het 29 geword toe ek my kers aansteek." So die geheue is nog heeltemal vars en dit is baie goed. Ons het dan ook 'n hele klompie verjaarsdae vanoggend en julle sal sien oom Jan Verbeek wat verjaar is ook op ons voorbiddingslys. Ons verjaarsdae is oom Erik Pretorius, hy word 82. Oom Jan Verbeek, oom Johan Pretorius, oom Christie Jonker wat ook nie vanoggend hier kan wees nie. Hy herstel ook nog na 'n siekte toestand. Maar gaan dit hom ook baie goed. Dan die Magda Pelser, dan die Letty Beer en dan die Lona Grobler. Is enige van julle hier vanoggend? Steek dan ook so namens hulle 'n kers aan. Ek wil so geleentheid gee om dan ook die persoon met wie jy vroeër gesels het, iemand op die voorbereidingslys of ook iemand wat verjaar aan die Here op te dra. So kom ons word vir 'n oomblik stil. Here Jesus, ons kom bely vanoggend dat U die een is wat ons as geloofsfamilie saambring. Dat U ons bymekaar roep om ook die liggaam van die kerk te wees.
En so, Here, weet ons ook dat U van ons vra om vir mekaar lief te wees. Nie net in tye van blydskap, in tye van oorvloed nie, maar ook in die slegte tye. Ook in die tye wat daar tussenin mag val. En Here, so kom bid ons vanoggend vir elke gemeentelid wat besig is om te sukkel met 'n siekte toestand, Here, wat sukkel met hulle gesondheid, wat deur 'n familiekrisis gaan, Here, wat miskien net deur die lewe weerloos gelaat is. Here, ons kom dra hulle vanoggend aan U op en ons vra dat U vrede en U seën ook op hulle sal is, dat hulle duidelik sal sien dat U hulle God is en dat U hulle nooit alleen sal laat nie. Here, ons dank U ook dat ons soveel verjaarsdae kan vier, dat ons saam met mense kan bly wees en dat ons werklik ook die vreugde daarvan kan ervaar en weet, dit is ook net genade van U af. Here, ons kom dra vanoggend ook elke persoon wat langs ons sit, agter ons sit, voor ons sit, aan U op en vra dat U hulle ook U genade en seën sal wys. Here, en ek vra dat U ons ook as gemeente sal seën en dat U ons sal versterk, sodat ons ook in mekaar se lewens U koninkryk sitbaar sal maak. Dit bid ons in Jesus naam alleen. Amen. En dan hier aan die rechterkant, enig iemand,
Dis net een verjaarsdag maatjie. Kyk, wat ons nou gaan doen is, julle gaan in elk geval al twee van die maak, julle gaan die twee chocolates gee. So elke van julle gaan vir chocolade gee en dan kan sy kies met wie wil sy deel. Kyk, so steek dit aan die staan weer op. Kyk, kan julle sien dit? Kyk, julle kan al twee gaan. Papiere en dan lijkt het jullie van mij niet af, lijkt bij jou uit. Kijk, so, jullie kunnen samen met mij zitten, is het niet? Dan wil ik ook een weer voor jullie vraag vragen. Weet jullie wat is hier? Kijk, als je de meerte wil zien, kijk, wat is dit? Een pil. Nee, dit is niet een pil, nie, maar het is een naalbei. Ja, dit is een poeier, maar het is medicijn. Weet jylle waarvoor is die medicijn? Ek vat hom so om, dan kyk jy dat jylle kan draai. So, gee hom vir elkeen, wat elkeen kyk, en dan kan ek hoor of jylle vir my kan sê wat jylle dink, die medicijn is voor. Dit is medicijn wat my siek geword het, maar as my jylle vir my klaar sê, maar kan ek hoor wat se siekte dink jylle help hierdie mee? Enig iemand, kan julle raai. Kijk, dit is verkoude. En dit is myne, ek het nie een verkoude, nie, maar my keel is so lekkie krapper af. Nou wil ek by julle hoor, wie van julle was al siek gewees? Wees my krap nou, wie van julle was al siek? Is lekker om siek te wees. Glad nie lekker. Kijk, maar weet julle, buiten medicijne wat help as mens siek is? Wat doen mens as jy siek is? Ja, jy klim, eet jy hoeders, oe, hoeders op. Ok, jy klim oor die berg en eet hoeders op. Die dink ek jy moet nie weer doen. Maar hoeders op mag heel te mal sê. Maar wanneer jy sê, wie bring vir jou hoeders op en wie bring vir jou medicijne? Ok, jy sê dat jy jou oma, jou ma, jou pa, somtijds jou oom, so jylle ouwe is wel, jylle ook as jylle siek is, nie Laura? So as jy nie lekker voel nie, dan kom mama en sy geef jou jou medicijn en dan voel jy somme beter, somme lekker warm drinkies ook, nie vir jou. Kijk, so, die hartse ding vir my is, ek bly nou alleen en my ma bly in Ermelis, as ek siek is, dan moet ek nou maar vir myself medicijn ek hoor, baie, baie hartse. Maar, dis lekker as mens siek is en jy voel, iemand is lief vir jou en hulle help jou, nie? En dit is wat vanochtendse boodskap ook is. Dis nie net wanneer ons siek is nie, maar die Jesus vraag vir ons dat enige tyd wanneer ons, jy weet sien, iemand voel nie lekker nie, of het gaan slecht met hulle, dan moet ons ook vir hulle lief wees. En dit liefde is het baie beter vir die syne as enige van die lief. Net te drukkie of net vriendelik wees met hulle. Kijk, van julle het onder, elke keer as julle met lemon sien, jy wees met lemon. So as julle wees siek is, gaan julle onder, is lief wees vir ander mense. Kijk, maar ek wil nie julle met siek word. Goed. Gaan ek op julle knie en dan bid julle saam met my en dan kan julle chocolades kry. Here Jesus, baie dankie dat U vir my lief is. Help my om ook lief te wees vir ander. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Nou, mag jylle voordat jylle gaan sit, elkeen in chocolade kry. Sien jy nie blauwe nie? Ek dink hier was jyne, jy bin nou daar onder die jyne. Kijk as wat jylle jyne gaan. Kijk, goed, jylle kan maar jylle sit, laat gaan inneem. Thank you.
Ons gaan vanoggend voort met die eerste brief van Johannes. En julle sal onthou oor die laaste 2 weke en het ek en Derek nogals baie gepraat oor wat in Johannes aangaan en die teenstanders wat daar was wat 'n wanindruk geskep het oor wie Jesus is en eintlik 'n skeuring binne hierdie gemeenskap en gemeente veroorsaak het. En in vanoggend se skrifgedeelte sien ons dat daar 'n bietjie van 'n klemverskuiwing plaasvind, waar die eerste helfte van die brief baie fokus op wie die teenstanders is en wat hulle doen. Hulle is eintlik die onderwerp. Vind daar hierso 'n verskuiwing plaas waar die gemeente self die onderwerp word. Waar Johannes met hulle praat en eintlik vir hulle sê, maar hoe behoort ons as gemeente te lewe en hoe behoort ons op te tree? Voordat ons self vanoggend lees, kom ons bid eers saam. Here, ons vra dat U vanoggend vir ons die woord sal oopbreek. Here, ons vra dat U die blydskap van die evangelie vanoggend met ons sal deel. Help ons om vanoggend U genade, U vrede en U liefde hier te sien en dit ook te beleef. Spirit in Jesus naam. Amen. Julle sal sien die skriflesing wat ek opgesit het is 1 Johannes 3 vanaf vers 16 tot 24. Maar ek gaan so eentjie vooraf begin lees, ek gaan ons by vers 11 begin lees, en dan kan ons net by vers 16 inval verder. Daar staan, dit is immers die boodskap wat julle van die begin af gehoor het. Ons moet mekaar lief hê. Moenie so skaaiend wees nie. Hy het aan die bose behoort en sy broer vermoor. En waarom het hy hom vermoor? Omdat sy eie dade sleg was en sy broer se reg. Broers, moenie verbaas wees as die wêreld julle haat nie. Ons weet dat ons klaar uit die dood na die lewe oorgegaan het, want ons het ons broers lief. Wie nie lief het nie, bly dood. Elkeen wat sy broer haat, is 'n moordenaar. En julle weet dat geen moordenaar die ewige lewe in hom het nie. Hieraan weet ons wat liefde is. Jesus het sy lewe vir ons afgelê. Ons behoort ook ons lewens vir ons broers af te lê. Wie aardse besittings het en sy broers sien gebrek ly, maar geen gevoel vir hom het nie, hoe kan die liefde van God in hom wees? Ons liefde moenie net woorde en lippe taal wees nie, maar moet met woord en daad bewys word en dan in opregtigheid. Hierdeur kan ons ook te wete kom dat ons aan die ware God behoort en kan ons gewete voor hom tot rus bring. As ons gewete ons veroordeel, God is groter as ons gewete en hy weet alles. Geliefdes, as ons gewete ons nie veroordeel nie, het ons vrymoedigheid om na God te gaan. En wat ons vra, kry ons van hom, omdat ons sy gebooie gehoorsaam en doen wat hy goed vind. En dit is sy gebod. Ons moet in sy seun Jesus Christus glo en ons moet mekaar lief hê oor die konstant die gebod wat hy aan ons gegee het. Wie sy gebooie gehoorsaam, bly in God en God bly in hom. Hieraan weet ons dat hy in ons bly. Hy het ons sy gees gegee. Soos wat julle sien, praat hy dan hier met sy eie gemeentelede. En wanneer hy met hulle praat, is dit in 'n konteks waar waarskynlik baie seer by hulle is. 'n Konteks waar daar werklik 'n kerkskeuring plaasgevind het. Ons het laasweek gepraat oor die vyande en ons het gesê dit was nie mense wat van buite af gekom het en jy weet hierso waarleer verkondig het nie. Dit was mense wat van binne af risie veroorsaak het. Mense wat van binne af gekom het met hierdie waarleer en waarskynlik gelei het tot groot bekleierery en stryery binne die gemeente self. Dis 'n groot hartseer waarmee ons onsself ook waarskynlik kan vir jouself. Nie net binne ons gemeente nie, maar ook binne ons families. Wanneer mens met iemand beklei wie jy nie goed ken nie en wie jy nie eintlik net so nou op pad saam stap nie, dan is dit nie lekker nie, maar mens kan dit nog verdra. Maar wanneer dit die mense is vir wie jy lief is, jou eie familie, miskien selfs jou eie bloed, dan is dit baie meer seer wanneer mens beklei.
dan ervaar mens hierdie seer baie dieper. En wanneer ons dan die woorde van Johannes hier lees, moet ons dit in hierdie konteks sien. Johannes sien hierdie gemeente wat hy gestig het, en hy sien en beleef die pyn wat hulle ervaar. En die pyn wat hulle ervaar is ook sy pyn. En wanneer hy hierdie skryf, kan ek amper sien hoe Johannes daar sit, en hy wonder, maar hoe bring ek weer julle? Hoe help ek hierdie mense wat in 'n plek is waar dit regtig nie met hulle goed gaan nie? Selfs al hierdie vyande al weggeskeer, is daar nog steeds vyandigheid, is daar nog steeds haat, is daar nog steeds hierdie idee dat mens kwaad met kwaad kan vergeld. En dis waarom ek so eentjie vroeër begin wees het, wanneer die skrifgedeelte praat oor Kain as voorbeeld. Wanneer hy oor Kain praat, bedoel hy nie Kain as die vyande van buite nie. Hy praat van Kain as die broer van Abel, 'n familielid, iemand na aan jou. Wanneer hy die voorbeeld van Kain gebruik vir hierdie gemeente, bedoel hy nie iemand wat van buite afkom nie, bedoel hy hulle self. Hy sê vir hulle self, dat hulle nie moet optree, soos Kain opgetree het nie. Kain word hierdie negatiewe voorbeeld van selfsug. Kain word hierdie voorbeeld van die mens wat homself wil handhaaf, maak nie saak wat nie. Onder alle omstandighede wil hierdie persoon net homself handhaaf, want iemand anders het hom verontreg. En dit help ons ook bietjie om die prentjie van hierdie gemeente duideliker te verstaan. Wanneer ons na hierdie gemeente kyk, was dit waarskynlik so dat selfs die wat getrou gebly het in die evangelie, selfs die wat gesê het, maar ons wil niks met hierdie dwaalleraars te doen hê nie, ook nie reg opgetree het nie, ook met haat en vyandigheid opgetree het teenoor hulle eie broers. Hulle het gesê, maar as hierdie mense ons sleg hanteer, dan kan ons mos dieselfde met hulle doen. Dan moet ons dieselfde met hulle doen. En wat daar gebeur is eintlik 'n eeueoue verhaal wat in die Christendom gebeur, wat in die kerk gebeur. Wanneer die kerk bedreig voel, wanneer die kerk voel daar's 'n opstand teen hulle of iemand is besig om hulle, jy weet, van kant te probeer maak of hulle te verontreg, dan besluit die kerk, nee, dit gaan nie gebeur nie. In die naam van die Here sal ons seker maak dit gaan nie gebeur nie. En wat is die antwoord dan van die kerk om 'n swaard op te tel en te gaan sê, maar kom ons maak seker, hulle kan dit nie aan ons kom doen nie. Kom ons maak seker dat ons die mag van hulle wegvat om enigiets aan hulle te doen of aan ons te doen. En dit is dan binne hierdie konteks wat Johannes vir hulle skryf. En wanneer Johannes vir hulle skryf, gee hy eers die voorbeeld van Kain en hoe Kain was en hoe hy geleef het. Maar daarteenoor gee hy dan daarna 'n positiewe voorbeeld. Hy sê verder, maar die gees wat in Kain was, moet nie die gees wees wat in julle is nie, maar eerder die gees wat in Jesus Christus was. Waar Kain gesê het, as jy my verontreg, dan sal ek seker maak ek handhaaf myself. Ek sal seker maak ek kry my eie terug tot op die punt wat ek jou lewe neem. Toe Jesus Christus presies die teenoorgestelde. Jesus Christus sê, as jy my verontreg, as jy my leed aan doen, as jy iets sleg aan my doen, gaan ek jou liefde teruggee. Gaan ek vra Vader vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Jesus sê, hele lewe is 'n getuienis daarvan, dat jy meer van jouself moet gee, eerder as wat jy moet vat van ander mense om jouself te handhaaf. En soos wat Kain na ekstreem toe gegaan het en gesê, maar om my eie terug te kry sal ek jou lewe neem, sê Jesus Christus, maar om seker te maak dat die swaard nie weer opgetel word nie, om seker te maak dat dood en haat nie oorwin nie, sal ek my lewe gee vir jou. Presies die teenoorgestelde. Waar Kain sê ek vat wat ek wil hê, sê Jesus ek gee alles wat ek het. En dit is dan presies ook wat Johannes van sy volgelinge vra en wat ook van ons gevra word. Om 'n gesindheid te hê waar ons eerder sal gee as om te vat. Waar ons 'n hart sal hê wat breek
vir die oneenigheid in hierdie wêreld, wat breek vir al die haat en verdryf wat ons rondom ons sien. En Here, as om dit voor te sit, dat ons sal gaan en dit afbreek. Wanneer Johannes kyk na hierdie geskeurde gemeente en hy sien al die seer en die leed wat daar is, soek hy na 'n oplossing en die oplossing wat hy gee is dood eenvoudig liefde. Toe ek besig was met hierdie voorbereiding, ek dink oor maar hoe lyk hierdie praktiese liefde wat Johannes ons vra, want hy sê dit moenie literaal wees nie. Toe dink ek aan video's waarvoor ek baie lief is om te kyk en so nou en dan kom dit net so oor my pad. En dit is video's waar jy sien hierdie persoon is besig om te stap ergste in die straat, gewoonlik Amerikaners, en soos wat hulle stap, sien hulle of 'n hondjie of 'n katjie wat daar staan of daar lê of na hulle toe aankom. Maar jy sien net bene wat uitsteek en jy sien dat hierdie hond siek is en dat dit nie goed gaan met hierdie hond nie, dat hierdie hond waarskynlik hier iets baie sleg is. En dan wat hierdie mense doen is hulle maak 'n hele video reeks waar hulle hierdie hond huis toe vat, waar hulle vir hierdie hond hierdie behandeling gee wat hy nodig het, die hond bad, gesonde kos gee. En oor 'n tydperk van maande dan sien jy hoe dit soos 'n nuwe hond lyk, soos 'n nuwe dier wat weer lewe in hom het. En die rede hoekom ek daai voorbeeld gebruik is, dit is eintlik presies wat van ons gevra word. En in daai scenario, as ek myself ook dit kan indink, het ons gewoonlik een van twee keuses. Gewoonlik sien mense hierdie hond en jou eerste menslike instink dink, maar iemand het hierdie hond mishandel. Iemand het hierdie hond leed aangedoen. En dan sê mens, weet as ek hierdie ou in die hande kan kry, bewaar sy siel, wat sal ek nie net aan hom doen nie. Jou instink is onmiddellik, maar hoe handhaaf ek hierdie myself in hierdie situasie, die geregtigheid vir hierdie hond? En dan word selfs die beste van ons bereid om 'n swaar op te tel en te sê, maar kom ons gaan soek hierdie persoon. En die werklikheid is, dit gaan niks verander aan hierdie hond of hierdie kat se lot nie. Die verandering wat werklik kan gebeur is, dan die mens sê, dit maak nie saak waar hierdie hond vandaan kom, wat gebeur het nie. Ons gaan hierdie dier vat en ons gaan hom weer opbou en ons gaan sien hoe hy weer nuwe lewe kry. Daardie is 'n klein voorbeeld van hoe ons behoort te lewe, nie teenoor diere of honde of katte of 'n video reeks of so iets nie, maar teenoor mense. Teenoor ons medegelowiges, wanneer ons ongelukkigheid het oor iets wat by kerk gebeur, moet ons eerste instink nie wees, kom ek los hierdie probleem op deur met die dominee te gaan praat, op die kerk praat, of met wie ook al te gaan praat en dit so op te los nie. Maar om eerder in liefde met mekaar om te gaan. Om in gesprek met mekaar te tree. Om te sê, eerder as wat ek wil vat, gee ek iets van myself. Want dit is die gesindheid wat Jesus Christus in ons vra. En hierdie gesindheid is nie iets wat vir ons van nature kom nie. Dit is iets wat Johannes kon sê alleen kom as gevolg van Jesus Christus se gees wat in ons leef. Wanneer Johannes vir ons sê, ons moet die voorbeeld van Jesus Christus navolg, dan is dit baie maklik vir ons om terug te trap en te sê, maar dit is ons absoluut onmoontlik, want ek kyk so hier weer na ons, ek kyk na myself en ek dink, maar ek is nie Jesus nie. Ek is net 'n mens, ek is gebroke. Maar, hierdie gees van Jesus Christus wat my lei, kan ek al meer soos Jesus Christus word. Kan ek leef word van myself. Hierdie leefwoord is nie net 'n fisiese gee as jy iemand in nood sien nie, maar is die opgee van my eie selfsugtigheid wat dit wil tot striweling lei. Dis 'n opgee van al hierdie dinge wat my gebonde hou aan 'n aardse lewe en te sê maar Here, reinig my hiervan, vat al hierdie dinge weg en gee my die hart wat U wil hê ek moet wees. Vul my met U gees eerder as my menslike vleeslike begeertes. Dit is al hoe dit vir ons moontlik word. En daarom is Johannes ook nie net besig hier om 'n woord van liefde te probeer gee om te sê hoe moet jy leef nie, maar hy is ook besig om bemoediging vir hierdie gemeente te bring. Hy sê ook vir hulle, maar wanneer jy op 'n plek kom, soos wat ons elkeen doen, wat jy wonder, maar is ek regtig goed genoeg? Wanneer jy in die spieël van jou menslike gebrokenheid kyk, en jy sien net al die dinge wat jy verkeerd doen. Jy sien net hoe stik en jy is. Jy sien net hoe dikwels jy verkeerd optree teenoor ander mense. En jy voel so sleg oor jouself. Jy voel hierdie donkerte binne jou. Dan kom sê Johannes, maar
Dis nie teenoor ons gewete dat ons skuldig staan nie. Ons hoef geen verantwoording in ons gewete te doen nie, want God is baie groter as ons gewete. Dis nie jou gewete wat jou 'n gelowige maak nie. Dit is nie jou aardse manier van lewe en jou eie mag wat jou 'n kind van God maak nie. Dis God wat jou gekies het. Wat gesê het, ek het jou lief voordat jy my lief kan hê. En daarom kan jy liefde vir ander mense gee. En met dit, wanneer ons dan voor ons gewete staan, word dit uitgewas. Nie as gevolg van ons wat perfek is nie, maar as gevolg van Jesus Christus wat aan die kruis gesterf het, wat uit die dood uit opgestaan het en gesê het, maar van vandag af is jy skoon. Van vandag af staan jy nie meer skuldig onder 'n wet of onder jou gewete nie. Van vandag af kan jy opstaan en sê, maar ek is 'n kind van God en ek het vrye toegang tot hom. Ek hoef nie 'n offer of 'n reinheidsoffer of enige so iets te bring om na God te gaan. Ek kan met hom praat en hy sal na my luister en hy sal my herskep om al meer soos hy te word. En hierdie boodskap is vir ons vandag ook so belangrik. Want net soos destyds lewe ons nog steeds in 'n wêreld en selfs in 'n kerk wat dikwels menslike begeertes wat vyandigheid voor aan die dag stel. Wat sê as jy ergens wil kom in die lewe, dan moet jy vat wat jy wil hê. Maak nie saak of jy iemand anders te vertrap om daar te kom. Jy voel jy verontreg, staan op en doen iets daaraan. Maak die saak gelyk. Jy hoor dit oor en oor in die wêreld. Jy hoor dat die wêreld vir ons sê, dit is alraai om iemand te manipuleer. Dit is alraai om na iemand te gaan en vir hulle te sê, weet jy wat, as jy hierdie vir my doen, dan sal ek dit vir jou doen. So raai ek om eintlik daar te sit met ons stelbord en te sê, maar kyk wat het ek alles vir jou gedoen. Wil jy nie dalk vir my 'n bietjie gunst doen nie? Want kyk, ek is so 3 punte voor jou. Jy moet dalk 'n bietjie inhaal. Dis wat die wêreld vir ons sê om te doen. Maar wat die Bybel vir ons sê om te doen, wat Johannes vir ons sê om te doen, wat Christus van ons vra, is om te sê, maar ek gaan kyk wat ek vir my kan kry. Ek kan kyk waar ek my gawes kan gebruik om Jesus Christus se koninkryk sigbaar te maak. En dit kan ons alleen doen wanneer ons lief is vir mekaar. Want in liefde is daar nie meer plek vir haat of vrees of vyandigheid nie. In liefde is daar bloot net plek om te sê, maar ek wil mense opbou. Maak nie saak wat hulle aan my doen nie, want ek mag nie soos die wêreld wees. Ek moet wees soos Jesus Christus was. Ek moet leef soos Jesus Christus geleef het. En dit is alleen moontlik deur die liefde. Wil vir ons so geleentheid gee om stil te raak. As jy miskien vanoggend hier sit en jy voel jou gewete is besig om jou aan te kla. Jy voel miskien jy is so aards en jy is so menslik. Dra dit op aan die Here. Vra vir hom om dit skoon te was in sy groot liefde. En vra hom om jou dan ook te help wanneer jy hier uitstap vandag om daardie liefde voort te dra. Want daardie liefde is nie net vir ons medegelowiges nie. Dit is vir elke liewe mens wie jy sien. Elke liewe mens wat oor jou pad kom. Kom ons word stil.
dankie dat U vir ons lief was nog voordat ons enigiets kon doen. Here, ons dankie dat U vir ons die perfekte voorbeeld van liefde kon wys het, dat U dit self kon uitleef het en so ook die Gees vir ons gestuur het, sodat ons ook so kan leef. Here, ons dankie dat ons nie meer voor 'n wet of voor ons eie gewete skuldig staan nie, maar dat ons met blydskap en vryheid na U toe kan kom, want U is die een wat ons skoon gewas het. U is die een wat ons nuwe lewe gee, wat van ons nuwe mense maak, mense wat lief kan wees vir mekaar, omdat U lief is vir ons. Bid dit alles, Here, in U naam. Lei ons in hierdie week en help ons om U wil in hierdie wêreld uit te leef en die koninkryk sigbaar te maak. Amen. Agter jou om die aanvalle van die bose af te slaan. Die Here is onder jou om jou te dra as jy sou val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is bokant jou om jou te seën. Die Here is in jou om jou te lei met sy Heilige Gees. En die drie enige God is by jou van nou af tot in ewigheid. Amen.